How's it? Wie like visvang net so baie soos ek? Sit by die huis, kan nie by die dam wees vandag nie, but what we do, we think about fishing and everything. Lekker tips, lekker tricks. I want to show you something today. Want ons is almal mal oor visvang. Ek is so mal oor visvang as ek 'n spietkop langs die pad sien, dan stop ek om en vra of hy al iets gevang het. Nou, ons almal ken hierdie goed, we know our little Senkos and everything. Might be boring, one of my favorite things. Baie maniere om hom te vang. But here's another trick. Check this out. Het baie spares, ou spinners, everything like that to make hierdie ding less boring. So wat ek nou gedoen het, ons vat nou een van hierdie outjies. Checkie, spinnertjie wat van in 'n ou spinner afkom wat nou al gaar is, sy job gedoen het and everything, en ons gaan vir hom op hierdie Senko sit. So it works lekker. So while you're there, please like, subscribe, check out the YouTube, check out the Facebook, Real Time Fishing Adventures. Volg ons bietjie, we tips and tricks and everything, nou en dan wys ons vir julle hoe vang ons 'n vis op. So ja, next week is ons weer by die dam. Maar nou check nou hierso. Vat hierdie outjie op hy spring wat ek haar vasgemaak het aan die spinnertjie. En ons vat vir hom en ons maak vir hom so vas. Dan is hy mos nou nie meer boring nie, man. Kyk net daarso. Check this out. Ek het dit laasweek gebruik by Koster en ek dit sê phenomenal. Hierdie ding het awesome gewerk. Jy kan hom op 'n wacky rig gooi of op 'n gewone weedless ook. Try dit uit, check hom. As jy enige ander tips, tricks wil hê, laat weet ons. Ons gooi hom vir jou. Till next time.